Daar's baie mooi studies gedoen hieroor en mense kan gerus hieroor gaan oplees. Maar ons sien baie duidelike verskille teenoor kinders wat breër blootstelling het aan spel, veral buitespel, veral interaksionele spel, teenoor kinders wat toegelaat word om sonder beperking skermtyd te hê. Die studies wys vir ons duidelik, eerstens grootmotories. Die kinders is nie meer aktief nie. Kinders is geneig om vetsugtig te word. Emosioneel kan hulle nie hulle self monitor nie. Onthou, emosionele waardes en emosionele perke word aangeleer deur interaksie. So jy sal vinnig, terwyl jy speel, vir jou kind sê, dis nie vir mamma mooi as jy dit of dit doen nie. Terwyl as hy nie die voorbeeld het nie en nie die interaksie het nie, gebeur dit nie. Aggressie is nog iets wat ons baie duidelik sien wat na vore kom. So die aggressie van kinders, baie keer kyk hulle programme wat ook nie ouderdomstoepaslik is nie, sien aggressiewe goed op televisie en daar's nie iemand wat dit met my deurpraat en sê waarom het hierdie ding op TV gebeur en dat dit nie werklik is nie of dat ek dit nie moet doen nie. So die emosie en die aggressie word nie regtig aangespreek nie en dit lei tot foutiewe gewoontes daar. Dan natuurlik gaan dit ook oor taal en woordeskat. Taal en woordeskat se groot been van ontwikkeling is spelpatrone en leespatrone. So ons TV-programme, ons skermtyd, ons tablette werk nie op daai basis en daar's ook nie die stem en die kommunikasie nie, die luister en die praat nie. Bring my dadelik by luistervaardighede. Hoe ontwikkel ons luistervaardighede? Terwyl jy besig is om met jou kind te praat, vra jy vrae. So wat dink jy kon ons hier gedoen het? En dit is waar hy leer om te luister en 'n antwoord te gee. En dis die begin al reeds daar van lees en spel later in die skool. So luistervaardighede raak gebrekkig. En mense sal dikwels sê, maar kinders luister as hulle TV kyk, maar hulle luister passief, hulle luister nie aktief nie. So luistervaardighede definitief. Dan kyk ons ook verder na dinge soos fynmotories. Ek het nou oor die grootmotories gepraat. Fynmotories is my vingergreep en my ontwikkeling van vaardighede wat rondom penbeheer ter sprake is. Dit ontwikkel ek as ek vry speel buite, as ek boom klim, as ek 'n blaar pluk, as ek ietsie optel van die grond af. Maar as ek net op die bank sit, dan gebeur dit nie vir my nie. So met weer eens opvoedkundige speletjies het ons dinge wat ons optel met ons vingers en ons werk daarmee. Ons spreek dit aan, ons ontwikkel dit. So daar's geweldig baie vaardighede, ook op die emosionele vlak, wat foutiewelik ontwikkel by kinders wat nie die nodige perke het in terme van TV kyk nie.